In die Tol Sportnuus gaan ons na die rugbyveld en dit is 'n nuus uit die Springbokkamp en dit is Lode Jager wat ongelukkig 4 weke geskort is, dis na sy rooi kaart teen Frankryk en dit beteken dat hy die laaste 3 wedstryde van die Europese toer gaan misloop. Dit is komende Saterdag teen Italië, dan ook teen Ierland en daarna teen Wallis. Daar's genoeg slotte in die toerspan. Dit is onwaarskynlik dat Rassie Erasmus nog 'n speler gaan naderroep. 4 slotte wat tans nog in die groep dan oor is. Dit is Eben Etzebeth, ook RG Snyman, Roan Norke en Jean Klein. So Rassie Erasmus sal donderdag sal hy sy span bekend maak wat teen Italië gaan speel. Engeland speel ook komende naweek teen die All Blacks. Dit is 'n groot wedstryd vir hulle. Hulle het die afgelope 11 wedstryde net een keer vir die All Blacks geklop en dit was in die 2019 Wêreldbeker toe Engeland met 19-7 gewen het in die semifinaal. So nuus van die Engeland kamp is dat George Ford gaan op 'n loskakel begin vir Engeland Saterdag. Daar is ook 2 spelers wat terugkom na hulle beseer was. Dit is Freddie Stewart is terug op nommer 15 en dan Tom Roebuck, hy gaan vleuel speel na 'n enkelbesering. Hy het weer herstel na die enkelbesering. So dit is dan 'n groot rugby. Dit is komende naweek die All Blacks wat speel op Twickenham teen Engeland. So dit is in die Tonnel Sportnuus.